Rusuysel J het sy boerdery onderneming Laaste Drif Boerdery in 1993 begin en het sedertdien aansienlik uitgebrei. Die boerdery bestaan uit uiteenlopende vertakkings insluitend vrugte, groente en veeboerdery. Landbousake het met die wenner van die landbouskrywers van Suid-Afrika se boer van die jaar kompetisie op sy plaas by Ceres gaan kennis maak. My besluit om in die kompetisie deel te geneem het, dink ek moet ek dan net in die begin sê, dis nie iets wat 'n mens voor inskryf en 'n verwagting vir jouself moet skep nie. Jy word deur die landbouskrywersvereniging waar jy genomineer en daardeur het dit gekom. So hulle het ons genomineer vir hierdie toekenning en ons is baie trots daarop dat hulle sekere potensiaal en geleenthede in ons besigheid raak gesien het wat vir hulle iets beteken. Ek dink ons boerdery is redelik uniek. Ons is 'n baie goed gediversifiseerde boerdery. Ons het verskillende bedryfsvertakkings wat bestaan uit kernvrugte, steenvrugte, groente, vee en dat ons ook 'n 12 maande voorsiening op ons groenteprodukte het en dat ons 'n redelike waarde toevoegingsketting op ons groenteprodukte het en dat ons binne 'n radius van plus minus 100 km feitelik 12 maande van die jaar al ons groentesoorte kan produseer vir die plaaslike en vir die uitvoermarkte. Boerdery het baie verander in die tye van wat ek begin boer het. Dit het maar bestaan basies uit het gekrap in die grond om dit in eenvoudige taal te sê. Ek dink daarna het boerdery baie gespesialiseer geraak. 'N Boer kan nie meer vandag net plant nie. Daar is geweldig baie fasette in die boerdery. Jy het 'n arbeidsbeen, jy het 'n bemarkingsbeen, jy het 'n finansiële been, jy het 'n produksiebeen, jy het 'n verpakkingbeen. So boerdery het baie gespesialiseer geraak en baie meer besigheidsoriënteerd geraak dat dit net nie meer die ou tradisionele boerdery is nie. Ons sien ons se maatskaplike verantwoordelikheid is 'n baie hoë prioriteit. Ons begin op die plaas, ons het ons eie skool wat nie 'n staatsskool is nie, wat net deur die staat gesubsidieer word in terme van die onderwysers. Ons het ons eie kres op die plaas vir die jonger kinders, ons het 'n nasorg vir ons kinders. Ons maak ook gebruik van 'n arbeidsterapeut om die potensiaal van ons kinders te identifiseer op 'n vroeë stadium, wat hulle opleibaarheid is en om hulle op die regte opleidingsinstansies te kan betrokke maak. Ons het 'n voltydse kliniek met 'n apteek op die plaas, so daar word ontsettend baie gekyk na die primêre gesondheidsorg van die kinders met 'n voltydse suster in diens. Ons het in samewerking met die plaaslike owerhede 'n biblioteek op die plaas, so almal het toegang tot daai korrekte leesstof en dan het ons ook baie paar spesiale projekte in die gemeenskap waar ons van sopkombuise en kosvoorsiening gebruik maak. So baie keer is daar 'n oorproduksie met die verwerking van voedsel of produkte in die parkstoor en dit is ons passie om dit te deel, uit te deel vir daar waar 'n verskil kan maak aan die wat nie het nie. Met die sosiale verantwoordelikheid sien ons dat deur dit te doen kan ons 'n baie gelukkiger werker kry en 'n gesonder werker wat weer vir ons 'n beter produktiwiteit kan lewer. Ek dink Rusuysel J is 'n suksesvolle boer omrede sy eerste beginsels is. Hy glo dat daar God is wat sy besigheid het. En tweedens, hy is 'n baie hardwerkende persoon en 'n baie akkurate persoon en baie stiptelike op tyd persoon en 'n goeie verhouding. Hy sal altyd sy werkers, as hy iets in hulle gesien het, hy wil het die heel beste uit hulle uit hê. Meneer Rousseau het vir my monitors gegee, opleiding gekry. Elke slag was ek gestuur vir kursusse. Hy self, hy was baie, hy het vertroue in my gehad. Hy het altyd die beste wil het my. Hy het altyd vir my gesê, daar's nog wat jy kan gee. So hy het my baie gemotiveer om my heel beste vir hom te gee vir die plaas. Oor die toekoms van boerdery in Suid-Afrika is ek baie positief en baie opgewonde. Boerdery is in my bloed en ek dink ons kan nog 'n enorme verskil in die boerdery en sy vertakkings en bedrywe in hierdie land maak. So ek dink hier is 'n enorme geleentheid vir boerdery. Ons moet net mekaar se hande kan vat en kan saamwerk en 'n goue weg vind om dit te kan doen.